reeks wat ons vandag gaan begin is Jesus se mees radikale stories. Jesus se mees radikale stories. En jy kan saam met my in die Bybel blaai na Matteus 20 en ons gaan daar lees vanaf vers 1 tot 16. Matteus 1 vers 16 wat ons praat dat die talente was een van die mees radikale stories wat Jesus mee gepraat het. Hy sê daarso, ek gaan net 'n bietjie harder sit. As die Here 'n bietjie val, dan gaan hy. Hy sê daarso, want die koninkryk van die hemel is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy winge te huur. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het vir 'n penning op 'n dag, stuur hy hulle in sy winge. En omtrent die derde uur gaan hy uit en sien ander ledig op die mark staan. En hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal ek aan julle gee. En hulle het gegaan. Weer het hy omtrent die 6de en die 9de uur uitgegaan en net dieselfde gedoen. En omtrent die 11de uur gaan hy uit en vind ander ledig daar staan en sê vir hulle, wat staan julle hier die hele dag ledig? En hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Hy sê vir hom, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal julle ontvang. En toe dit aand geword het, sê die heer van die wingerd vir sy opsigter, roep die arbeiders en betaal hulle hulle loon, en begin van die laastes af tot by die eerstes. En die wat omtrent die 11de uur begin het, het gekom en elkeen 'n penning ontvang. Die eerstes kom en toe en dink dat hulle meer sal ontvang, en hulle het ook elkeen 'n penning ontvang. En toe hulle dit ontvang, bereer hulle by die huisheer. En sê vir hom, hierdie laastes het 1 uur gewerk en hulle het gelyk op behandeling gekry. En ons het die hele dag die las gedra en die hitte gedra. Maar hy antwoord en sê vir die een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir 'n penning nie? Neem dan wat jou wil hê en gaan heen. Ek wil aan hierdie laaste een gee, net soos aan jou. Of staan dit my nie vry om met my eie goed te maak wat ek wil nie? Of is jou oog verkeerd omdat ek goed is? So sal die wat laaste is, eerste wees. En die wat eerste is, laaste, want baie is genoeg, maar min is uitgekies. Baie is uitgeloop, maar min is uitgekies. Nou Jesus kom, en hy draai met hierdie story alles op die kop. Die eerste is, sal laaste wees. En die laaste is, sal eerste wees. Dan kom hy met story soos, draai die ander van, loop die extra mile. Laat staan die omkyk so tussen die koor. Gee al jou geld weg en volg my. Hy eet saam met die sondaars, het jy dit agtergekom? Saam met die prostituie, saam met die korrupte politici, saam met die godsdienstige voorbespriesters en regsgeleerdes. Jesus breek die grense van beide kante af. En as jy 'n bietjie mooi gaan dink daaroor, het Jesus besig, en ek gaan dit nou baie mooi Afrikaanse woord gee hierso. Hy het die almal die helde gemaak. Toch is ons as mense geneig om Jesus baie maklik te maak. Die nuwe Jesus. Die Jesus wat ons in die kinderbybel teken met die mooi gesig. Die Jesus wat lyk asof hy 'n laerskoolonderwyser kan wees. Hè? Jesus die kinderoppasser. Ja, en Jesus is dit ook. Maar dit is net die een kant van. Hy is ook meer as dit. Want jy sien die Jesus was nie altyd so lief mens gewees nie. Hy het ook gegaan en die mense met 'n sweep uitgejaag uit die tempel uit. Hy het ook gegaan
En die lê Jesus en die mense vervloek, die Fariseërs en hulle gesê julle is soos wit grafte, wit gepleisterde grafte. Die lê Jesus het ook gegaan en uitsprake gegee oor om te sê jy's oor familie dat jy jou familie moet haat, jou vader en jou moeder moet haat. Gaan lees dit maar Lukas 19:15. Die lê Jesus. Dan wonder jy, hoe sal dit pas in 'n omgewing waar ons hier ons is 'n familie kerk. Die liewe Jesus. Die liewe Jesus. Het nie mense gehad wat vyande was wat teen hom opgestaan het nie. Dit was mense soos ek en jy wat op tot die dood toe vroeg het. Wat juist kwaad was vir hom, oor hy so radikaal was. En dat hy gesterf het, juist tussen ander rebelle en moordenaars. Nie omdat hy een sluipmoord op hom gehad het nie, omdat mense kwaad was vir hom. Nie, hy het hom sommer gevat, en tussen ander moordenaars, en so in die pelle gesit, omdat hulle om, as jy nie radikale mens gesien het. En nou kom hy met hierdie stoon, die eerste is, sal laaste wees. En wees laaste is, sal eerste wees. Want baie is daar, maar min is het groeties. Wat wil hy vir ons sê? Ons prentie van Jesus God een bykie werk. Juist in die tydskap waarin ons leef, denk as jy wakker dit. Juist in die tyd waarin ons leef, het ons nodig om ons prentie van Jesus te verander. Want kom ek sê vir julle kerk van God, is tyd dat selfs hierdie gemeente sy prentjie moet verander, dat ons as mense moet beginne soos Jesus word. Nee, jy verstaan my nie. Jy verstaan my nie. Ek sê, ons prentjie moet verander, dat ons soos Jesus word. Prentjie wat jy het is liewe Jesus, dis hoekom jy so liefelik is. Maar God het ons nie gehulp om lieflik te wees nie, maar radikaal. Jy is in vandag se tyd. Radikaal. Nie radikaal soos waar jy nou gewoond is nie. Want radikaal dink jy aan die politieke partye wat so die goed gaan afbrand en skree en al die ding. Dit is nie waartoe Jesus jou roep as radikaal nie. Maar radikaal in God se koninkryk beteken dat jy radikaal die teenoorgestelde sal wees van wat jy vandag aan gewoond is. Radikaal liefdevol. Radikaal ligstrale. Radikaal die stem in die woestyn. Sodat jy wat laaste is, maar kom ek sê vir jou vandag, jy en ek is geroep om van die laastes te weet, want ons is die arbeiders in die 11de uur besig om te werk. En hulle kry die loon, net soos die eerste arbeiders. Hoekom? Nie omdat hulle so goed is nie, maar omdat God goed is, want hy weet, ons is in die laaste tyd, en jy wat die arbeider is, dan in die koninkryk, en dan radikaal sy werk sal doen in Godse koninkryk. Kom gee hy vir jou, jou loon, nie omdat jy so wonderlik is. Wat ons allemaal
certain issues. Ons almal sit met sondes. Ons almal sit met uitdagings. Maar omdat God jou geroep het, en ek wil vir jou uitnooi, is jy die een wat die laaste uitverkore uitgekies is, want hy sê daarso, min is uitgekies, baie is groot, maar min is uitgekies, en as jy deel is van die arbeiders van die laaste 11de uur, is jy besig om radikale werk van God te doen in sy koninkryk? Of ploeter jy maar net aan met die rest van die wereld? Want radikaal in Godse koninkryk beteken dat ek radikaal die teenoorgestelde sal wees van wat die norm in die wereld is. Ek sê vanoggend vir Fanny, Fanny, jy moet een ding onthou, daar waar jy jouself bevind, omdat jy geroep is om 'n lig te laat skyn, moet jy weet, gaan die duisternis al hoe erger word, maar die lig gaan al hoe helderder word, mits jy dit besef, en het leef, en dis waarna toe God ons roep, hoe meer ek ingeskakel is, in God, dan sal ek verstaan, sy radikale story, dat ek geroep is, en omdat ek in die 11de uur geroep is, ek sal gaan werk in die wingerd, want God het my geroep, so dat ek uitgekies kan wees. Waarvan is ek uitgekies? Om die loon te ontvang, van wat hy vir my wil gee. Dis radikaal. Dis radikaal vir die kerk, om dit vandag te hoor. Die kerkse boodskap is om die eenvoudige boodskap. Wees lou. Wees lou en jy is okay. Solank jy maar kerk toe kom en jou geldjies gee en jou gesiggie kom wys, is ek en jy okay. Is die kerkse boodskap. Maar Jesus Christus se boodskap is, ek roep jou om te kom werk in die wingerd wat ek daar gestel het, en jou werk is om 'n lig te laat skyn waar jy is, om jou so te laat leef, uitleef van dit wat ek in jou gesit het, so dat jy, wanneer jy teenoor die haters en in die wêreld kom, jy die liefdevolle een sal wees, so dat wanneer jy tussen negatiewe gepaardes kom, jy die positiewe gepaardes sal, so dat wanneer jy tussen mense kom wat geen hoop het nie, jy die hoop een sal wees wat hoop dra. Wanneer jy tussen plekke kom waar dood gespreek het, jy die lewe sal bring, want jy is geroep. Dis die radikale boodskap vir die kerk vandag. Nie dat ek en jy lou sal wees nie. Want wat toe Jesus het, sê hy op 'n paar met lou mense, hy spoeg gelijk. En ons is op hier stadium waar God besig is om kerke uit te spoeg. Maar mag ek en jy geroep wees om radikaal te wees vir sy koninkryk in die laaste tyd. En ek nooi jou met hierdie boodskap. Ek wil dit aan jou op jou hart druk. Maak reg. Jy moet nie na ander mense kyk hoe hulle hulle sondes doen en hoe hulle maak jy reg met jou saak met God, jou verhouding met God. Want dit is jy wat net daar voor God gaan staan. En ek kan dit nou al vir jou sê, is nie baie lankie. En ek sê vanoggend ook, sê ek vir Sakie, dat ons voor die tyd bo, as een mens gaan kyk, wat in die kerk om gaan, ek het gister vir jou se tyd, wat iemand van my gestuur het, wat in die kerk om gaan, lyk ons nie anders te, as die wêreld nie, as die ander godsdienste nie, as jy gaan kyk wat in die politieke arena omgaan, van die wêreld, kan jy sien, dinge is besig om te gebeur, as jy kyk in wat in mense se lewe is, oor die wêreld aangaan, kan jy sien, dinge is besig om te gebeur, nie ten goede nie,
teen 'n tempel waar ons tot op die punt gaan kom waar Jesus Christus weer gaan kom. Ons is nie baie meer ver van dit nie. En daarom maak 'n radikale uitsprake van Jesus van daardie tyd soveel meer sin vir vandag, vir my en vir jou. En juist wil ek dit nou saam trek na verlede week se boodskap toe. Is daar hoop vir my en vir jou? Want ons hoop is nie in die wêreld of in die politiek en of in wat mense doen of sê nie. Ons hoop is juist dan in Christus in, want ons werk in sy koninkryk en hy sal vir my en vir jou sorg. Het hy gesê net vir hulle wat in die begin gewerk het, hy hulle pen. Het hy so gesê? Hy het gesê vir hulle wat tot op die einde toe is, sal ontvang. As jy glo dat Jesus Christus vir jou sal gee en dat jy sal ontvang, want ons ekonomie, ons gesondheid, ons toekoms is nie in wêreldse sisteme of in mense of in tegnologie of in mooi werke nie. Maar werke gaan ook op, onthou dit, hè. Ons ekonomie, ons werk, ons toekoms, ons gesondheid moet in Jesus Christus opgesluit wees. Sê ek vir jou mooi met hierdie radikale boodskap van Jesus. Is jy die eerste wat laaste gaan wees? Of is jy die laaste wat eerste gaan wees? Here, baie dankie vir die radikale lewe wat u gelei het, sodat u koninkryk gevestig kan wees hier op aarde. Sodat ek as arbeider, as geroepene sal leef, sodat ek uitgekies kan wees. Help my om te kyk na my lewe, sodat ek uit te doen waarvoor God my geroep het. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.